Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van Lig in die Winter, 'n dagstukreeks vir Julie. Vandag is die 16de aanbieding en die tema is goddelike tydsaamheid. Ons teks vir vandag kom uit 2 Petrus 3 vers 8. Vir die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Ons wagtyd voel dikwels vir ons soos God se afwesigheid. Ons bid, ons hoop, ons wag en wanneer niks verander nie, begin ons wonder of God nog luister. Die Bybel vertel egter 'n ander verhaal. Dink aan Abraham wat jare lank wag vir die beloofde kind. Israel wag eeue vir die Messias. Tussen Goeie Vrydag en Paasondag moes die disippels leef met die pynlike gevoel dat God stil gebly het. Tog was God in geen van daardie wagtye afwesig nie. Ons dink wagtyd is 'n tyd waarin niks gebeur nie. God sien wagtyd dikwels as 'n voorbereidingstyd. Dit word die plek waar hy die diepste werk doen, nie net vir ons nie, maar ook in ons. Daarom sê Prediker dat God alles mooi en op die regte tyd gemaak het. God werk nie langsaam nie, want God se wysheid strek langer as wat ons kan sien. Die psalmskrywer leer dat om te wag is nie om passief stil te sit nie. Dit is om aan God vas te hou wanneer jy nog nie sy optrede of sy doel kan sien nie. Geloof word juis gevorm in die ruimte tussen die belofte en die vervulling. Daarom is God nie laat nie. God sal op sy tyd sigbaar maak wat jy nie nou sien nie. Ek hoop jy kry tyd om vandag na die teksgedeeltes te kyk in die geskrewe stuk, maar intussen kan jy nadink. Waar in jou lewe ervaar jy tans dat God stadig is? En hoe sou dit jou wagtyd verander as jy glo dat hy ook daar besig is om jou te vorm? Ek wil graag vir jou bid. Here, wagtye maak my onrustig. Wanneer ek U nie verstaan nie, help my om U steeds te vertrou. Vorm my in die wagtyd, sodat ek nie net wag op U gawes nie, maar ook nader aan U groei. Amen. Mag jy 'n mooi dag hê. Tot môre.